Hallo julle, dis alweer vanaand. So, ek het vandag laat dat julle gou 'n vinnige tutorial wys hoe om jou lippe dikker te laat lyk sonder fillers. Dis baie maklik. Ek gebruik jy het ook, kom ek sê 4 produkte nodig. Jy het 'n skerpmakertjie nodig. Jy het 'n potlood nodig, 'n lipliner, dan het jy 'n lipstiek nodig. En jy het 'n gloss nodig. Enige gloss, hierdie is Revlon se lipstiek, maar die lipstiek is vir my so pers, ek gebruik hom glad nie. So laat ons begin. So wat ek het nou my lipstiek heeltemal afgehaal, bietjie foundation opgesit, want dis maar net wat ek altyd doen. En ja, dan gaan ek julle gou wys wat jy wil doen. Jy wil 'n skerp potlood hê. So jy wil jou potlood skerp maak. Dat hy lekker skerp is. Want dan werk dit beter. En dan wat ek ook altyd gedoen het, ek het ook fout gemaak. Ek het die hele lip, ek gaan so kyk dan weet jy lekker kyk in die spieël. Ek het die hele lip hier of van hier tot hier het ek overline en ek doen dit baie keer nou nog, maar ons moet dit nie doen nie. Wat jy moet doen, jy moet jou lip hierso bo by jou Cupid bow met jou overline en dan net hier onder. So ek gaan julle nou wys daai twee plekkies overline en dan gaan ons op die lyn van die lip bly. Want as jy die lip heeltemal overline en lyk dit amper of jy 'n daklip het. Nou baie mense hou daarvan as jy daarvan hou. Ek meen Gowie het ek self hou daarvan ek hou van so geoverlined lip heeltemal. Maar ek gaan julle van na die regte manier wys om dit te doen. So wat jy wil doen. Jy wil onder 'n lyn maak, maar jy wil sien hier waar jou lip ophou. Sien daar, daar. So jy wil bietjie onder hom die lyn maak. So ek gaan nou ek wil net gou kyk het ek nou 'n speeltjie hier nie ek het nie. Kom maar kyk in die groot speel, ek's blond. Graag. Okay, maar kom ons gaan aan. So jy gaan nou so dis wat jy wil doen. Nou sien jy daar. Nou gee ek klaar die illusie van 'n voller lip. My lip is nie daar nie, my lip is hier. Sien gou. Maar omdat ons die lyn onder toe getrek het, so nou hou jy hom daar. Nou gaan ons ons Cupid's bow doen. Nou wat hulle sê ek sukkel self daarmee. Ons moet maklik want baie keer as jy jou lip overdron, dan hierdie Cupid's bow dan maak hom 'n bietjie hoër as daai, so 'n bietjie sukkelry. So ek leer nou saam met julle vanaand. So wat hulle sê jy moet doen. Dat jy moet 'n kruisie trek. So, ons nou. Sien jy, daar's die kruisie. Nou wat jy wil doen, jy wil overline by jou Cupid bow. So van hier tot hierso. So kom ons doen dit gou. Okay, sien jy aan die een kant is gedoen. Kyk die verskil. So kom ons doen die ander kant ook. Vir die kruisie metode werk nogals, wag. Nou wat jy hier wil doen nou net. Jy wil hom vol. Nou kyk klaar die illusie wat dit jou lip gee, baie dikker nê? Check out. So nou wat ons wil doen, nou wil ons met die lyn, o lekker ek benees nou. Nou wil ons met die lyn afgaan, sien jy waar jou lip is? Jy gaan nie nou overdraw hier nie. Jy gaan nie overdraw daar nie en ook nie hier nie. Jy gaan jou lip lyn follow. Baie my klein boefie. Sy loop sulke klein stappietjies hoor, is my peanut, hy's baie bederf. Hy sê mamma se alles se hart se punt. Kyk gou. So nou het jy nog steeds so die lyn gebly, maar wat ek ook altyd gedoen het is ek het hom overline. Dan gee dit dan vir jou so jy kan sien is overline. So nou is dit amper die illusie van jy kyk al groot lippies uit fillers gehad, want hierdie lyne is dieselfde. As jy hier overdron en jy kan bietjie speel en gaan kyk. As jy hier overdron, sal jy sien dit lyk nie regtig nie. Dit lyk nie soos jy eie lippie kan sien is overdron. En dan wil jy dieselfde met die onderste doen. So jy wil nou jou lip lyn follow. Nou sien jy daar. Jy gaan nou daai twee met meet. So ons gaan nou stadig net om bietjie ons bring hom op die lip af, maar daar waar hy connect. Gaan ons hom net ingel. Want jy wil nie 'n lyn hier en dan wil jy 'n lyn na onder hê nie. Obviously gaan die mense dit sien. So kom ons doen gaan die ander kant ook. En dan wat jy wil doen, dis nie nodig ek doen dit. Is hier. En kyk, daar's dit nou klaar. Nou wat jy kan doen, jy kan jou lipliner vat, dan kan jy jou hele lip opvul. Nou dan want lipliner bly amper die hele dag, soos jy jou lipstiek wil ek sê, sit die lipliner heeltemal. Ek doen dit nie. So wat ons nou gaan doen? Ek gaan net 'n lipstiek vat, sommer so klein na mini Jeffree Star, hulle is flippin oulik. En dan wil jy net invul. So jy gaan nou net jou lip soos normaal gaan jy jou lipstiek opsit. En jy gaan op die lyn hang. Jy vul in die binnekant. Sien julle die lipliner en die lipstiek is baie uit. Ek het die lipliner gebruik om julle te wys dat julle die donker lipliner kan sien. Obviously as jy 'n bruin lipstiek het, moet jy dalk net 'n dieselfde bruin of 'n klein bietjie donkerder bruin lipliner hê. Moet nou nie 'n pink lipliner vat soos ek en dan 'n bruin lipstiek nie. Wel, jy kan doen net wat jy wil. Maar die rules sê my nie. Maar ek val in die rules. Ek doen net wat ek wil. As dit by make-up kom, ek sal nie rebel nie. Mhm.
En jy wil seker maak, jy het jou lyn, jou lip liner. Kijk al. Kijk al. Hoe mooi lyk dit, hoe mooi vol lyk die lip. En ek meen, dit geef jou illusie van jy fillers in. So as jy dun lippies het, hierdie tegniek gaan werk. As jy dik lippe het, hierdie tegniek gaan werk. Ek self het dun lippe as ek my lipstick en even die foundation, even as jy foundation op jou lippe sit, dit maak het bietjie groter lyk, of is net alles in my brein, en ek weet nie. Dan wat jy wil doen, ook om die lip, ek weet, matte lipsticks is all the craze en allemaal is malle oor, maar weet jy wat, partykeer net om so juicy lip te hê, so lip met 'n bietjie gloss op is rarig, dit, ek meen, jy kan nie fout gaan daarmee nie. So wat ek doen, dan vat ek net 'n bietjie gloss, enige gloss, julle Essence het glosses, ek meen, Catrice het glosses, ek dink, en, kyk al. Kijk al, ek meen dit lyk juicy, rarig dit lyk juicy en dit lyk mooi en dit lyk rond en dit lyk net lekker plant. So ja, dit is maar vinnige tip en tiek wat ek julle kan gee, ek hoop julle geniet dit, doen dit, moenie net YouTube video's kyk nie, as julle tegniek so goedjies kry, try dit, doen dit, om ook jou portfolio, is die in my nie en die ander daar, vee het af, doen dit net gaga weer oor. Dit is lekker om nuwe goed te leer, ek love YouTube, ek lee op YouTube in die aande, en weet jy, baie van my goed wat ek geleer het, het ek op YouTube gekry en by girls wat tips en tricks gee. So ja, geniet dit girls, julle moet een geseënde aand hê, is amper Vrydag, geniet dit, en ek sien julle gou weer.